Welkom bij Frequence Els en Al. Luister en praat. Deel 2. Was vir jaar. Luister na die story. Koos word 8 jaar oud. Hy wil so graag 'n seerower partytjie hê. Hy gaan 10 maats nooi. Sy ma sê hulle kan saterdag winkel toe gaan om sy partytjie se goed te koop. Hulle het 10 seilstokkies, 10 sappies en 10 verrassingspakkies gekoop vir die partytjie. Koos kan nou nie meer wag vir sy partytjie nie. Ek lees weer die story. Koos word 8 jaar oud. Hy wil so graag 'n seerower partytjie hê. Hy gaan 10 maats nooi. Sy ma sê vir hulle, sê hulle kan saterdag winkel toe gaan om sy partytjie se goed te koop. Hulle het 10 suigstokkies, 10 sappies en 10 verrassingspakkies gekoop vir die partytjie. Koos kan nou nie meer wag vir sy partytjie nie. Vra oor die storie. Bespreek die storie. Hoe oud word Koos? Hy word 8, ja. Watter partytjie wil Koos hê? Ja, 'n seerower partytjie. Hoeveel maats het hy genooi? Hy gaan 10 maats nooi. Wanneer gaan Koos en sy ma winkel toe? Saterdag, baie mooi.